Goeiedag. Ek is Laveletta van die Suid-Kaap Forum en vandag gaan ek julle vertel wat van 'n braai 'n groot sukses maak. Nommer 1. Goeie geselskap. Nommer 2. Die regte kos. En daarby sluit ek in hoender, skilpaadjies wat lewer en net vet is, goeie wors, steak of skaapchoppies en moenie vergeet van die immer gewilde mengelslaai nie, wat uniek is met enigiets wat jou hart begeer. Wat is 'n braai sonder aardappelslaai? Maar die belangrikste is definitief die braaibroodjie. Lekker met jou kaas en tamatie en ook 'n ui op en moet nooit net genoeg maak vir almal nie. Maak nog meer dat jy die volgende oggend ook kan eet. Nou terwyl ons op die eet is, wil ek graag vir julle verduidelik van 'n lekker dippie en chippie. Terwyl ons nou wag dat die vuur uitbrand, wil ons mos ietsie geniet. So, al wat jy nodig het is mayonnaise en goue stroop en suiker. Jy meng jou mayonnaise met jou goue stroop. Jy gooi vir jou genoeg suiker in. Jy meng hom lekker. Jy kan dalk 'n bietjie melk bygooi om te verdun. En voilà. Jy het 'n lieflike dip wat eintlik soos honey mustard smaak. Nommer 3. Jy het 'n baie goeie braaier nodig. Nommer 4. Jou gunsteling musiek. Nommer 5. 'n Pragtige uitsig. Nommer 6. Genoeg om te drink. En nommer 7. Moenie vergeet om jou aand af te sluit met 'n heerlike koppie koffie of iets soets soos 'n koeksuster nie. Geniet die braai, geniet die geselskap, geniet die kos. Sien julle weer.